'N Groot voorreg om saam met jou God se woord oop te maak. Filippense saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. En vanmôre sien ons vir mekaar kyk op na God toe. Ek lees vir jou vanmôre uit Filippense 4 en ek gaan vers 4 tot 7 saam met jou lees. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Elkeen van ons bevind onsself soms in situasies waar ons nie wil wees nie. Hiskia was 'n man wat homself ook in 'n hoek bevind het. Hiskia was 'n man wat God gevrees het en 'n verhouding en diepe wandel met God gehad het. In 2 Konings 18 vers 5 lees ons oor hoe hy hom in 'n hoek bevind en hoor dat Sanherib, die koning van Assirië, met sy miljoene man weermag besig is om op te trek na Jerusalem, Juda. Dit gebeur in 705 tot 681 voor Christus. Wat doen Hiskia? Eerstens probeer hy Sanherib omkoop of bribe met die goud van die tempel, om dit finansiëel te probeer uitsorteer. En wat sê hulle toe? O, so dan moet daar meer wees. En toe Hiskia sien dit werk nie, roep hy om hulp na die Egiptenare. Help ons, help ons. Julle het perde en waans en 'n weermag, kom help. So hier is Hiskia, 'n godsman, wat probeer op sy eie planne maak en die situasie te hanteer. En soos julle weet, Egipte is altyd 'n tipe van die wêreld en sy sonde. Hou op om dit self te probeer hanteer. In jou uur van beproewing, keer terug na God. Kom rus en word stil by God en vertrou hom. Ek weet hier is vanoggend van ons wat sê dat ons God liefhet en op hom vertrou, maar ons probeer self planne maak. Ons steun op ons eie planne en vermoëns. Ons roep uit na beraders, pastore, werkgewers, banke. God sê, keer terug na my. Mense bly net mense en weet net soveel. En in God se oë bly ons net kinders. Sal jy daarvan hou as jou kind eerder sy maatjie vir raad vra as wat hy na jou toe kom? So vanmôre wil ek vir jou sê, keer terug na God. As ons vanmôre na hierdie teks kyk, mag ons in hierdie dag opnuut ons harte terugdraai na die Here. Waar sal ons hulp anders vandaan kom as van God af? Môre kuier ons verder. Die Here seën jou. Amen.